Fire and Ice Heilige Gees kuier met Charlene. Ek het vir Charlene ook ontmoet deur 'n hemelse koneksie, net soos Rut vir Boas ontmoet het deur 'n hemelse koneksie. So jy kan sommer ook daarvoor bid, dat God werklik net hierdie fantastiese mense op jou lewe sal stuur. Ons het gister gekuier en nadat ons gekuier het, het ek vir God gedank vir hierdie kuiertjie. En toe kom hierdie stukkie by my op, net vir Charlene. Jesaja 54 vers 11 en 12. Kyk, ek lê stene in jou suurklei. Ek grondves jou in safiere. En jou borsverings maak ek van rubyne, en jou poorte van karbonkels, en jou hele ringmuur van edelgesteentes. Jy sien, baie mense het net meer glitter en gold, diamante en ander edelgesteente in hulle as baie ander mense. Ek dink Charlene het verseker soveel meer glitter en gold in haar. Sy is net een bonneltjie spakel. Ons ontmoet by die Fire and Ice Hotel in Menlyn. Een van my gebede wat beantwoord is, want ek sien al so lank uit om die hotel te sien. En hoe profeties is dit? Eerstens glo ek in create little adventures for yourself. So ek het lyste van gebede om dinge te sien, plekke te sien, internasionaal en plaaslik. Gaan lê jy ook soveel klein lekker avonture voor God se voete neer. En tweedens, 'n vuur is so lekker op die koue dae en 'n paar ysblokkies en 'n glas witwyn op 'n somersdag is kosbaar. So die naam van Fire and Ice, ons ontmoetingsplek, is sommer baie profeties. Verder het Fire and Ice reputasie sommer heeltemal by die hoop opgeleef. Jy sien, Fire and Ice is die cream de la cream van die Protea groep. So hulle decor is so vars, nuut en thought-provoking. Asof die avontuur nog nie volledig genoeg is nie, stel Charlene sommer voor. Kom ons eet ontbyt. En sjoe, dit was 'n briljante glitter and gold voorstel. Vir 3.5 uur is ek en my medesussie in die hemel. Die decor is stunning. Nou wens ek ek het meer foto's geneem. Ons sal maar weer moet gaan. Die kos, die buffet-style kos was so profeties, so lekker. Ons was werklik so kinderlik opgewonde. Met salmon fondant, jelly tot saam met wafels, die beste romerigste arbei yoghurt en hopenete. Net nadat ek gister weer 'n studie gedoen het oor Aaron se bloeiende amandelstaaf. Staf, en kaase wat jou laat voel jy's in Holland. Het jy al opgetel hoeveel feeste is daar in die Bybel? Dit is profeties en so Bybels. En ek glo dit gaan in die hemel ook so wees. Sulke hemelse divine buffet tafels, beter as Fire and Ice. Al die feeste of 'n paar van die feeste in die Bybel. Jesaja 25 vers 6. Die versie oor die best of the best buffet wat God vir ons voorberei. God dek vir ons 'n tafel tussen ons vyande. Jesus vertel die gelykenis van die bruilof, ook met 'n ete en mense wat uitgenooi word na ete. Dawid kry 2 maal 'n hele fees in die woestyn, eers met Abigail en later met Barsilai, terwyl hy vir Absalom gevlug het. Ek dink, dis die rede hoekom Dawid geskryf het van 'n feesmaal tussen sy vyande. Maar die hoogtepunt van die 3.5 kuier, wat so simbolies ook 'n profetiese tyd is. Jesus se bediening was 3.5 jaar op aarde. En nou eers met reflektering dink ek daaraan. En die vrou in Openbaring 12 het ook vir 3.5 jaar weggekruip in die woestyn. Die hoogtepunt van ons kuier was nie die kos of die mooi decor nie. Dit was die geselskap. Ons het letterlik vir die volle tyd net vir mekaar stories vertel van ons lewens. Ons het nie vir mekaar gepreek nie. We kept it real. Ons het net getuig soveel stories van God se goedheid. Ons al foute gemaak het en dan kom help God ons op. Ons was vulnerable voor mekaar. Ons het gelag, ons het gehuil. Maar die energie wat tussen ons was. Ek is seker in die geestelike riem het dit geklink soos lewendige energie.
was daar teenwoordig. Die gesprek was anders, dit was hemels. So dis bid ek vir elke oomblik van gesprekke wat ek het, dat dit so lewendig sal wees. So ons het baie gesels oor gesprekke, en dis werklik my nuwe gebed. God sê aan Jesaja, in Jesaja 1 vers 18, Come now, let us reason together. Of denk aan elke keer wat God vir Moses ook gesê het, klim op die berg, laat ons kan praat. Of die beste gesprek. Hoe het die gesprek gegaan tussen die heilige drie-eenigheid in die hemel met die skepping, let us. Ek dink die hoeveelheid positieve energie wat daar was in die hemel, was nog meer intens, nog baie meer intens as met ons gesprek. Maar ek is so dankbaar dat ek 'n voorsmaakie gehad het daarvan en net so lewendig kon gevoel het in daardie teenwoordigheid. Joyce Meyer vertel hierdie verhaal van om mense te geniet. Wat as ons meer mense geniet? Soos ek vir Charlene geniet het. Ek het meer vir Charlene geniet as wat ek die salmon, die romerige arbei yoghurt geniet het. Of die idyllische, exotiese, smaakintense kase geniet het. Is dit nie die antidote teen verslawings nie? Is dit daardie haai waarna mense op soek is? Daardie genot? Wat is ons dit kan put uit vriendskappe? So dis my gebed vir jou, dat waarlik elke lewe van jou lewe, elke geleentheid van jou lewe, ook so gevul sal wees met daardie wonderlike oomblikke. Oomblikke van pragtige duikor, buffet etes, genietinge uit vriendskap en elektrisiteit geesvervulde gesprekke.